Goeiemôre julle, baie welkom weer eens hierso op die grondpad. Ek is Johannes Erasmus en ek gaan vir jou 'n bietjie bymekaar hou hierso. Ons tema vir die week sover: geloof. Vandag se vraag is: waar staan jy in jou geloof? So ja, kom ons kyk gou 'n bietjie. Daai vraag word baie gevra en dan dink die mense, ja, moet dit 'n prestasie wees? Moet dit 'n emosie wees? Wat is dit? So kom ons kyk bietjie na, want in die Psalms en in Petrus is dit vir ons duidelik dat dit nie, dat die blou druk daarvan is dat daar nie, dit nie 'n punt is wat tot stilstand kom nie, maar 'n dinamiese pad is tot in oral. Soos ons hier op die grondpad, ons streef in hierdie reis van ons deur geloof, hoop en egtheid. Maar verder, kom ons kyk bietjie verder. En verder sê ons ook, in Petrus staan daar geskryf dat geloof 'n waarde het, waarde van goud. Maar om die goud goud te kry, moet dit gesuiwer word deur die vuur. En so word ons geloof ook gesuiwer deur die vuur om beter en beter te wees. Want geloof is nie weg van teenwoordigheid van die vuur nie. Dis om in daai vuur, daai hitte van daai oomblik en die mitte daardeur te gaan om die vuur te kan bestaan en om suiwer aan die kant uit te kan kom. So ja, en dan verder lees ons ook in Psalm 119 dat geloof die lamp vir jou voet is. En ons moet ook besef, in daai ouer jare waar daar nie elektrisiteit was nie, daai lampies het ook net geskyn in die donker voor jou, treetjie vir treetjie, en dit het jou bepaal hoe ver jy loop in die aand. Nie die hedendaagse ligte wat kilometers lank skyn en jy kan die toekoms ingesien het nie. So ja, so ons geloof is 'n daaglikse kompas. Dit hou ons voete op die pad wat wegvat van die afgronde. Geloof is 'n verhouding met iemand wat jy nie kan sien nie, maar onuitspreeklik liefhet. Waar ek staan vandag in my geloof, is my oë gefestig op die einddoel, die saligheid van my siel. En dus beantwoord ek die vraag, is 'n plek waar ek groei, loutering, gehoorsaamheid in die alledaagse diepe blydskap wat nie van die wêreld is nie. My geloof is dus nie klaar nie, maar treetjie vir treetjie na.